Hello, hello. Hello, Natalie. Come on, Eddie. Kies voor je leven. Hoe is je pizza? Hoe like je mijn horror? Roxy heeft het gevlaagd voor mij. Lijkt het cool? Raar. Wat? Donner rapper? Rob? Oh, hoe gaat dit? Goed, dank je. Oké, jullie moeten dit voor ons verduidelijk waar we toe gaan, hoor. Nee, kyk, ons gaan hier so, gaan die mense wat nou wil compete, gaan hulle hier betaal, dan gaan ons hulle oorvat met 'n boot na daai stuk strand daar agter ons. En dan van daar af swem hulle hier na toe en dan okay, so ons kan met ons fietsie hier los. Ja, hulle kan hulle fietsie hier los. So ons rek dit hierso. Ja. Laat ek byna net unlock, anders gaan ek nie kan op hom spring nie. Okay, kom ons sit hom net bietjie nader. Teach maar wat ons wou doen is by daar waar hulle draf ook 'n tent gaan sit. Maar Lizzie, waar's Lizzie? Hoe gaan ons weet ons gaan fokker ek hoop ek gaan onthou waant om te jaag moet ons op hierdie pad bly. Die lekker ding is jy ry net op hierdie pad tot op die einde. As hierdie pad volg tot op die einde dan kom jy by die draf. Hey Charlie boy. Ja, hoe lyk my hare? Ek het Roxy het dit bietjie gevleg. Ja, lekker sexy man. Dis ek sê jou. Dit is rara. Kom net. As jy voor my ry, gaan ek jou trip. Jy moet my eers vang. Hey, kyk hoe Roxy my hare gevleg, lyk dit mooi. Dit lyk pragtig. Dankie Roxy. Ek gaan 'n foto neem. Ek wil 'n foto. Ja. Met wat? Met die selfoon of? Ja, op Discord. Kom Rob, trek 'n bietjie uit daai hemp aan. Is jy spiere? Nou, jy gaan nou nie jou hemp kan uittrek nie. Ek kan nie, hy wys dit ding is aan onder. Hallo. Hallo. Kom vir die foto. Kom. Het jy gesien hoe mooi lyk PD? Ja, hulle lyk cool. Eet wat jy wil. Wie wil nog kom vir die foutie? Jy het 'n nice bra aan. Dankie. Ek het vir 'n fiets ry. Ja. Ja, al die contestants waar net hulle fietsie kan vat en sommer in hierdie paadjie stop hier langs. Stop gou uit ons foto uit asseblief. As julle meer as welkom. Okay, dankie meneer. Dankie. Mr. Richard. Yo. All right. Thank you. I said I must come. Wat moet ons doen met ons fiets? Two people using the bikes we do use one does. Ons het darm blou is. Kom voor, ek kom voor. Ek rek ook voor, ek rek voor. Ek sit voor, dankie. Hier, wow. Jy moet bietjie terugkom. Jy wat voor my ry gaan ek trip. Ek wil net sluit, hier's fucking baie polismanne hierso. Laat ek my fiets sluit. Hier's daar meer PD as deelnemers. Hulle begin met die fiets. Hallo. Julle moet net kyk dat die ander polisie nie my fiets steel nie, hoor. Ja, okay, myne nie. Ja. Dis ek die enigste een wat 'n wit en rooi fiets het. Nou my. Jy jou nog gaan kleur. Ja. Wat se try bike het jy gekoop? 1, 2 of 3? Ja, ek dink ons het nommer 3 gekoop. Ek dink daai een is miskien 2 is. Ek het net try bike gesit. Ek wil net gou hierdie ou se wiel afblaas hier agter. Sorry. Nee, ek joke. Wat is jou bas?
Ja. Die goed is soos 'n stukkie rubber, dis almal op ry. Okay, ja. So hoe stel short so. Waar is die ander deelnemers? Hallo. Hey, jy gaan toe deelneem. Ja, laat ons verdeel. Julle moet agter in die ry staan, ons was eerste. Ek wil met die bike ry. Ek wil met die bike ry. Daar's die fietsse. Ek het plek vir my ook. Ek het my Jeep gedring. Ek gaan met my Jeep deel nou. Ja. Daar kan nie, ek kan nie pas op rap hê. Ja, ja, I'll see what you want. What you want to do. Just in this joint going to be. Rob sal jy net die drugs van my vashou. Deel te neem. Ek gaan agter jou klim. Fuck it. Wie soek van daai Stony Energy? Ek gaan nou so 5 klap voor hulle dit vat by my. Kai my joint. Ek dink ek moet hierdie boombox neersit, gaan my swaar maak. Can we maybe get like one guy or two guys that is already waiting for us on the beach to just search everywhere? Yeah, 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 we're gonna look at it. There's not a pretty you can open your schooner and like swim, but the other Yeah. There's gonna be a tent, so everyone can just wait under the tent for the search. Yeah. Of your invite track. Yeah, you just need to sort the people on the bike side where they need to be. Yes. There's the other bike as well, Mr. John. So you should put there. Yeah. Okay. Yeah. By 700 feet. Okay, just make sure you have enough fuel in there. Mos, lê my gou daai mes van jou. Ooh. Ja, hy's 'n paar wiele wat ek wil werk. Yes. Askies man, ek het vergeet om die ding te bring, hoor. Jammer. Of 'n vrik of iets, laat ons hom haai met se speke indruk. Druk die ene in die speke in, meneer. Ja. Jo. As hy ou voor jou hardloop, dan werk jy hom so in die rug. Ek gaan hom trap. Wie speke nodig? Die koppe hierso. Yes. Meneer, dink ons gaan 'n bietjie lekker fight aan konsert met 'n baseball bat en 'n bal. Fuck, wag, laat ek kyk. Kyk as jy daai ding kan gooi, het jy Laat ek kyk, wat het ek by my? Gaan ek jou beach. You're going to drive to 7. Ja, maar jy weet as ek jou raak. Okay, ek het net hierdie. Dit is 'n EMS. Ja, EMS is. Dan gee Popos gaan kwaad wees as ek hulle sprei. Ja, try dit. And just stay like one can stay front. Daar sê, maak bietjie skoon waar ons met hardloop. Yeah, just stay on the sand. You can maybe go like on the road at the flat screen at the cinema. O, so wat, het jy lelike skoene aan as jy uittrek? Kom ons kyk. Ja, check. O, nee, fok, dit kan so. Ja, nee. Swem nie. Ja, jy kan vat nie. Ek het nou maar sonder klere gekom wat ek nie geweet of ons gaan kan uittrek. Ja, nee, as ek kom 'n golf vir kind gekom het. Jy het 'n sokkie sien. Ja, ons sal net vir Richard bietjie moet druk vir 'n plek om hierdie goed klaar te maak. Hy skem die arme man. Hulle mense is hardwerk. Mag ek cheat nie, nee? Hierdie ou se lig is aan, ek like dit nie. Hy gaan my verblind. Mag hy vir my diving suit gaan? Ek kan onder water vinnig swem. Soms mag nie diving suit. Hou dit nou. Funny option. Oh shit. Polisie! Polisie! Hey na. Ja, dis om wat jy nie jou hemp wil uittrek hier, Rob. Ek het bloed nie. Ek het die Winnie the Pooh pleister en ek het Winnie the Pooh Bobby doll. Ja, is Smurfy. Nee, nie Bobby nie. As jy gee Smurfy pleister op plat. Ja, toen is the first person. Dankie. Ja. I like this Smurfy. Ja, ja. Good front and the last people. Ek dink iemand moet net weer 'n bietjie ad uitsit vir as iemand laat is. No, no,
After the swim, I don't come, come, come! So you see this bike here? I'm gonna put it here, just watch. Okay. Lane, buddy, me up. Ja. Dat is een opa stijl. Ek is een opa. Ek warm op. Bezig om koud te word. Ek het al die pad van Pelito my fiets gebring. Die man is reg vir die dinge. Kjew, kjew! Koos, kon, koos, kon! Roxy, onthou as ons begin, moet nie met my praat nie, ek gaan in beast mode in. Ek gaan aandag aftrek. Asseblief nie, Rob tackle aan, he. Haha. Ek ben nie funny wees, maar outfit is genoeg om aandag af te trek. Ja, sien, ek strek so lang. Ah, sy. Joeh, wacht, ek gaan by jou kon staan. Laat ek net seker maak, niemand kyk vir jou nie, alright. Hey! Roxy, gedraai jou! Hey, Roxy, hou op! Koop van tas, hy het leren gaan minder raak. Hy man het vergeet, hy is in die EMS. Ja, hy is EMS, meneer. Kom. Oké, one of you guys... Trak. Het is daar! Ek sien jy is daar. Het is van my nou al gesê. Dit is een poli... Hy is ongeskik. Nee, sies Roxy. Hey Rob! As jy vir haar wil kyk, moet jy tenminste opwarm terwyl jy kyk. Jy staat soos een stok recht voor haar en kyk! Ek het nie my bril op nie, ek kan fok op. Is die baggie verloor om in die see? Ja. Oeh, hy brand. Ja, het geraak. Hy trek hom. Sterkte, Loes. Dis raag, ou bol. Ek sal gauw vir ons bietjie daar so wen, jy weet. Rob, ek hoor, jy stiek vir ons. Ver? Vir die event. Het is net 30k vir ons al drie. Dit is niks daai. 300.000 of 100.000 inpul, Sonny. Ja, nee. Jy sit hier 10.000 in. Is ek hier enig te vraag nie? Dit is 100.000. Nee, ek weet nie hoeveel kost het dit. Nee, ek is niks. Net, ek betaal. Die entry fee is 10.000. Ek sal amal wat wil in spreeks wil ek betaal. Wow, dankie, ja, myne eerste asjeblief. Maar sal hom, oké, die winner moet hom net terugbetaal, ne? Ja, nee, jy hoef my net terug te betaal, ne? Wow, ek sê jou by wie jy terugbetaal. Hey! Ons nou al deelnemers. Want daar as jylle nou by my swim, ek gaan jou enkel gryp en jou terugtrek, ne? Haha! Dit is my eye! Of hy byl in die wiel gaan werk op jou. Ek is net bang hierdie takke van my vang te veel water. Hoop al gaan mense wees wat vir ons moet wees wat ons moet doen. Want as ek weer eindig is ek in Pelito. Jy weet pas nie wat om te doen nie. Hoi, jy. Daar is sy, hier is die kak nou. Oeh, fuck, hier is nog ou! Hallo! Hier is nog iemand! Jy moet achter staan meneer, jy is laat. Hallo? Rob, Rob, as jou benen moeg raak, dan carry ek jou, alright. Broer, achter wie staan ek?
moet heel achter gaan staan. Oh, shit. Ik was actually, ik zie EMS ook geweest, maar ik heb besluit op deel te doen. Meneer. Oh, yes. Lekker. Ik ga een beetje hardloopen zo. Een beetje tekje mee, broer. Is daarom genoeg fietsen? Sorry. Yes, that's shot. Shot, bro. You might just show me where to go. Drop this. No, where do we go? Where are we flying? Are we not going on the boat? Oh, he's going on the boat. Oh, shit. That I didn't know. I think we must first pay and get searched. Alright, take my drugs. Alright. Triathlon. Woo! Okay, so the route goes as follow. You will start by swimming across from that beach to this beach. From here on, you will run to your bicycle and climb on it and drive to 7004. From there on, I will follow the first one. From there on, there will be a EMS that's waiting there for you, so you will see him there. Then you're gonna run to 8004. Right next to it, there's like a street to go in. There will be the finish line there. Okay, question. Will there be someone on that corner to tell us where to turn? Yes. All right. Yeah, no, there is one that will be standing there. Boy, you can just follow me. Okay, so everyone just can. Okay, come on, let's go. And if you paid your fee, you can get on the boat. Okay, where do we pay? You can pay at me. I just need you guys. He said he's covering it. Yeah. Okay. Hit you my number. What's your name? Klinks so semi-gay. Hit you my number. Moenie waar nie, volg my, want ek gaan voorwees. Okay. Jy gaan nou oorswem hierna toe, en dan gaan jy hardkip jou fiets vat, dan bly jy op die paadjie ry. Yes, op die paadjie. Hoor jy Roxy, jy bly op die paadjie ry. Moenie van die paadjie af gaan nie, volg net die pad tot op 'n punt waar hulle vir jou sê jy moet hardloop. Ja. Gaan ekstra 90 betaal, ek gaan ekstra 10 betaal as jy moet loop. Okay, dis doodreg. Okay, so almal kan op 'n boot klim. Hoop is genoeg plek. Sorry. Ek het eers op klim, sorry. Okay, wie bestuur? Een van die pou-pous moet kom. Okay, Piri en EMS kan een ry. As ek nie. Ek gaan met dit skie vat. Okay, dis goed. Ja. Niet van mijn plek nu. Ja, Lin. Op mijn squid, op mijn squid. Ik zal schuiven, Lin. Nee, dit is fijn. Oké, dank je. Ik kan jullie net die reis begaan als ik daar zo aankom met die jet ski afvlieg. Is doodreig. Alright, dank je. Ga zonder jou begin. Oké, die squid gaan klap, bouw. Ga. Ik heb de voorsprong nodig. Gelijk het of ons vast zit. Gaan ons dood. Roxy, leg je buiten, ons zit vast. Hy nie uitspring nie. Okay, are everyone ready? Guys, let's go. Yes, ons gaan forever swim, jong. Julle gaan dit hier van die klippe af, regs van die klippe gaan julle. Hey, so. Okay. Gier ons gaan swaar kry, jong. Ek het van gesê by 7004. Jong. Hulle moet regs draai op die highway. Jy iemand wat vir ons ry. Ja, jy gaan iemand met 'n jet ski. Hulle gaan van 7004 na 8004. Die highway.
koop hulle met. Okay, maar iemand moet nog steeds voor ons ry met 'n bike. Dan nee, daar gaan Piri wees wat met hulle scramblers nog. En die jet ski gaan nou voor ons ry en maar die jet ski moet net Okay, hoe gaan ons dan sommer in 'n ry staan of hoe gaan ons sommer net in 'n groep staan? Van waar af spring ons weg hier? Hier van die strand af. En nou bring ons na daai kant toe, daai liggies toe. Ja, hulle gaan reguit oor. Daar na daai boot se ligte toe. Ja. Waar is die jetski? Jetski is hier links van julle, so hy gaan reguit voor julle ry of langs aan julle ry. Wie gaan voor swem? Nee, ons moet almal saam swem. Ja, julle almal kan net so 'n Okay, wie gaan die skoot skiet? Ja, dit is ja, dit sal Nee, wag eers. So ek gaan 'n flare gun skiet. Sodra die flare in die lug is, kan julle gaan. Okay. Solank julle weet waar toe. Ag, ek is almal gereed. Ready, set, go. Jesus, my kyk brand. Lekker. Kom verby julle. Joi. Len, dit is tight hier so tussen. Yes, nou ek gaan jou enkel gryp en jou terugruk. Ja, dat was een kakkie deel met tekkies te swemmen. Ja, nee, hij is zwaar. Trek je hoed uit. Yes, ek is jammer, hij is niet oor jou kop nu. Oké, dat is een beetje rof, ou. Lyk of jy my fucking wegswem nou. Swem baie, ek het vroeg gaan opwarm vandag. Hey, amper het jy my joh. Jy is besig om in te haal. Ek dink ek het jou skouer vasgeslaan daar. Want ek het julle fiets se wiele afgeblaas, né? Sou maar net jy net dan vat. Go. Mag ons bunny op? Ek weet nie. Nee, ek dink hulle het gesê ons mag nie. Was dit nie op die fietsie nie? Ag, julle bok van agter af. Almal wat terug. Go Roxy! Go! Dis hoe lees jy, hè? Hey! Sy wil nie met my voete brand! Hey, jy het my weer... Dis die man as fok of al voor?
Ja, die man is ver voor jou. Lay nou space muscle in. Tot volgende tot hardloop! Ja, jullie, hoe kom hardloop ek so staar al? Yes, boeg! Kom hier! Kom hier, oh bitch! Jy's moeg, bra, jy's moeg, joh! Joh! Ek weet nie tot waar met ons hardloop nie. Moet ons hier ingaan? Strijd! Oh, my been a brood! Kom! Waar? Where's the winning line? Yeah! Yeah, onwards, done! Almost there, come on! Must I go right? To the opposite! Well done! Yay! One, two! Nee, jullie leeg, bliksems! You won, Mr. Yes! Yes! Woo! Hij leidt mij geleeg, asso, jong! Waar kom ek amper verkeerde kant? Ja, so, eerste, tweede, derde. Yeah! Yes, jy het amper vir my gelieg om te sê hardloop so toe. Ek sal begin prysgeld uit doen. Okay, gaan jy sommer. Ja, jy wil. Ja. Okay. Yeah, thanks man for all the help, my bro. No problem. I wanted to jump on the bicycle. On the bike. Well done. I was trying to help your wife and she was right at the back. I'm at least you wanted to do it. Hier so is ek vir my nommer. Ja, fuck, ek was kak ver voor met die fiets. Yes! Ek fucking deed mekaar toe ek afklim, toe fuck ek weer toe. Vir wie moet ek my nommer gee? Ek weet, jy was moer ver voor met die fiets. Ja, hy was moer ver voor, maar weet nie waarom te gaan. Hier is Roxy! Yay! Hallo Roxy! Waar is Rob? Waar is Rob? Hulle het vir Len gejok, van Len reguit dan. Yes, see, ja! En gelukkig toe vang ek nog so'n bietjie poeier hier na hierdie streep toe. Dit is vannacht! Yes! Roxy, ek het vir ons geld gewen! Roxy, your husband wants for you. Oh, your husband wants for you. Fuck, ek het jou gesê, al die ure in die gym gaan fucking pay off, man. Yes, the gym. Kijk al.
but you have the advantage of the bike though. Ja, sy sy klaar, ek is te veel in die gym. Kyk nou hierso, kyk. Ek het 'n vorige fiets gekry. Wow. Ek het 'n mountain bike gery. Ek dink julle, het julle geweet as jy die space muscle inhou terwyl jy fiets ry, dan trap jy altyd vanaf. Nee. Die hardloop van die lang. Ja. Dis hoekom jy ons so gepoel het nou, maar het jy dan verkeerd gehardloop of wat? Ja, ek het toe ek klim, toe ek eers gewag vir die polisie om my te wys waar ek gaan, want ek was nie seker nie. Okay. En toe hy daar aankom, toe sê ek, "Gaan hulle my in." Shit, okay, gaan ons gou 1, 2 en 3 staan vir 'n foto. Ja, ja. Hallo, boys. Rob, hoe lyk dit? Dit lyk of jy 'n fight opgetel het op die strand. Sy stof Just vol jou gat dan. Is dit wat de einde is met like? Hey, wacht, kom ek kry gou vir. Oh, well done. Roxy, ek sal vir jou maar die geld gee van al die gym geld wat jy van my betaal. Soek dit. Gesien ek nie gekroek het nie. Ja, nie ek sien daai ding. Niks. Volgende keer moet die popo's ook maar deelneem, laat ons meer mense is. Themselves one lot of their death.